Ek vanoggend gehoor dat Johan en Ankebie van Sail hulle verhuis na Gordons Baai toe en dis vir ons hartseer. Ons wil dankie sê vir julle betrokkenheid. Dankie vir wat julle in ons gemeente vir ons beteken het en vir die seën wat ons ook saam met julle hier kom beleef het. Julle is welkom om te kuier. Ankebie sê sy gaan definitief dan en wanneer nog kom kuier hier. Julle is meer as welkom om dit te doen. Vriende, kom ons sluit ons oë en dan bid ons saam. Here, U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde van alles. Amen. Julle hierdie Vader, hierdie Seun en hierdie Heilige Gees kom vanoggend en groet vir jou met die woorde genade en vrede vir jou.